Goeiemôre, ek staan hier by Teens Vogel, 'n baie prominente boer hierso in die Rooiwal area. En agter my is die drukgange. Hier's 'n koei wat nou net gekalf het hier agter my. So Teens is baie gelukkig. Hy kon verhoed laat sy diere back and claw seer kry. Ongelukkig is daar baie ander boere in die area wat nie so gelukkig was nie. Ek sit nou druk op die departement, Gauteng Departement van Landbou, om so gou as moontlik by boere uit te kom, om hulle plan met ons te deel, hoe en waar hulle die vaksines gaan uitrol. Natuurlik, baie belangrik is dat daar moet beheer wees van diere. Dit is die enigste manier hoe jy back and claw seer kan beheer, is om seker te maak dat diere nie vervoer word van een punt na 'n ander punt toe nie. Ongelukkig het dit nie plaasgevind nie. En dit is in teendeel met die Wes-Kaap, wat binne 7 dae van hulle eerste uitslag of back and claw seer wat hulle gevind het hulle 21 planpunt uiteengerol. Hulle was reg, hulle was voorbereid vir wat gebeur. Ons het al verlede jaar in April geweet van die eerste back and claw seer insident in Gauteng, en tot heide toe is daar nog nie 'n plan beskikbaar gemaak deur die Gauteng departement nie. So Teens, jy staan hier by my, as jy 'n bietjie kan vertel wat jy gedoen het met hierdie interessante looparea vir jou beeste, net bietjie verduidelik wat jy gedoen het. Ja, net om eers aan te sluit by wat jy gesê het, Walmanstal is in ons gebied al vroeg in Desember al geïdentifiseer, voor Desember, met back and claw. En wat by my kommer maak is, ons wat direk aan hulle grens, is in daai tyd tot nou toe nog deur geen staatsamptenaar of dokter genader of ons beeste in te ent. Ons moet maar hier ons regtig ons battle op die oomblik en te kyk wat ons kan doen om dit te doen. En daar's vol daarvan het ek my drukgang sulke vakke gemaak waar ek 'n plastiek seil ingesit het, en dan het ek daar ingegooi vir die afgelope 2 maande het ek daar Jace Fluid en sout ingegooi en afgewissel met kopersulfaat en my beeste daardeur gejaag, en dan het ek ook my beeste maar ingespuit met terramycin om ten minste hulle gestel so te hê dat daar hulle beter beheer is, dat hulle nie gaan siek word of ernstig siek word nie. En dan het ek maar, soos met die COVID daar, het ek maar op ivermectin manier gaan, my beeste 2 keer 'n week ingespuit met ivermectin en selfs in hulle drinkwater, so vir die afgelope 'n maand en 'n half. En ek glo as volg daarvan dat ek dit afgewissel met die verskillende ivermectin middels, direk in die water, en so glo ek het ek my siekte hier by my beheer. Dis wonderlik om te weet, dis hartseer dat jy op jou eie staat maak, dat jy geen hulp van die provinsie gekry het of van veeartse nie, dat hulle nie beskikbaar is nie. So Teens is een van die gelukkige boere, hy het vooruitgedink, hy was proaktief en hy het seker gemaak dat die back and claw seer nie by sy plaas uitkom nie. Maar ons moet seker maak dat beweging beheer word en dat daar geen kans is dat daar die virus op hierdie plaas kan kom nie. So Teens, ek wil vir jou baie dankie sê vir wat jy gedoen het, vir jou proaktiewe manier, en dat jy ook jou inligting gedeel het met ander boere. En ons soos ek gesê het, ons sit druk op die provinsie. Hulle moet hulle plan bekendstel sodat ons weet wat hulle gaan doen, waar hulle gaan doen en met wie hulle dit gaan doen. Ek wil net nog 'n ding noem. Ons het al probeer vergaderings hou, maar as gevolg van hierdie pandemie, as die mense te bang om by mekaar te kom om vergaderings te hou, te bang dat hulle versprei die virus op die manier. So dit is 'n groot probleem op die oomblik. En dan kan jy sê, weet, daar's nêrens kan jy sê goeie beheer in die omgewing. Jy bedoel, hier's te veel motors en mense beweeg. Om dit te probeer keer gaan 'n probleem wees. Die enigste manier is om op 'n punt te begin om die vaksines uit te rol en dit al weier te vat, en ten minste op 'n punt, en dan om seker te maak dat ons vry is, wat tans huidiglik nie gebeur nie.